Môre, Karen. Oh, wat sit jy so onder die moderne sambreel? Ew, Oh, ek kry fucking warm. Ag nee. Hoekom praat jy so volksvreemd? Ag, ek is maar net moeg om te sit en wag vir die mans, weet jy. Wat gaan ons sonder hulle doen? Ons gaan doodgaan. Ons gaan doodgaan, Karen. Doodgaan. Letty, eintlik het ek iets om jou te vertel. Wat? Ek het vir my 'n Induna man gevind. Nee, Karen, jy is voorbarig nou. Ek kry te fucking warm. Met 'n Induna man kan ek al hierdie klere uittrek. Hy het vir my die pragtige lap gegee. Wys. Karen, daai klere is nog nie eers in bed nie. Ek hoef nie eers 'n vrokkie te dra as ek hierdie dra. Dit is so fucking warm in die Transvaal. So jy gaan al jou klere uittrek en net hierdie ding om jou hang? Ja. Karen, dit is so half pornografies. Kan ek ook? Jy weet, en hy dra so min klere, daar's so min wasgoed om te doen. Hy het net 'n ou bokvelletjie wat hy voordra. Ek meen, sit die ding deur die was een keer 'n week en dan gaan jy. Dan werk dit in die wasmasjien so. Die wasmasjien? Is ook nog met wasmasjien bedoel jy die rivier en die klippe? Die rivier en die klippe. Ja. Dit werk so en die walvisvet. Nou Karen, soos jy kan sien, het ons hierdie groot tent. Hoekom sê jy nie vir hom om te kom nie? Oeh, as hy eers begin kom, dan stop dit nie. So ek is baie bang, jy weet, hy sal sommer dink ons twee is okay om saam met hom albei as vrou te wees. Weet ek, ek sal mos nou nie eintlik omgee om dit te doen. Fucking maar alleen hier so hoor. Jesus, en jy en Gerrit? Gerrit is 'n fucking doos man. Hy bel my nie meer terug nie. Hy SMS my nie. Op die klippies nie, as hy mos sy notas skryf daar in die grond. Dis nou nie ek. Dis nou nie 'n manier om te lewe nie. Is dit wat hy nou vir jou gelos het vir die res van die dag? Nee man. Hy het vir my twee gelos. Hi, thanks for watching. If you like that, you might also like this. Watch the full episode here. And don't forget to subscribe over here.